En goeiemôre almal, welkom by nog 'n boodskapie van Lewenspad Kos of Sielpad Kos. My naam is Marius Hatting en vandag wil ek vir julle lees uit die Ou Testament uit en ek wil vir julle lees uit Klaagliedere 3 vers 22 tot 23 en ek gaan lees uit die ou 1983 vertaling uit en dit is 'n baie bekende skrif en daar staan: Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Dit was Klaagliedere 3 vers 22 tot 23 en ek het gelees die ou 1983 vertaling uit. En hierdie boodskapie is baie belangrik, veral vir elke gelowige en 'n persoon wat vir die Here lewe, om te besef dat geen nie om hoeveel foute ons maak nie, geen nie om hoeveel foute die persoon maak nie. Elke oggend as hulle wakker word, kan hulle weet die Here se genade is nie vir daai dag. Baie mense kan voel, "Joe, maar hulle het gister soveel foute gemaak. Hulle weet nie of hulle vandag weer 'n keer kan deurgaan en weer dieselfde foute maak nie." Dit is waar die goeie nuus inkom, soos ek nou net gelees het, dat die Here se genade is elke dag nuut. En ons moet ook onthou, sy woord maak dit baie duidelik dat die Here is gretig om ons genadig te wees. En die Hemelse Vader sit nie op die troon en wag vir iemand om hulle te whack as hulle 'n fout maak nie. Dis hoekom die woord bevestig dat die Here is gretig om gelowiges genadig te wees. Maar dis ook belangrik dat gelowiges dit weet, want die vyand wil nie hê mense moet weet nie. Die vyand wil hê mense moet skuldig voel. Die vyand wil hê mense moet nie 'n poging maak om na die Here toe terug te gaan nie. En die vyand wil hê die mense moet maar liewers moed opgee en nie 'n verdere poging maak nie. En dis hoekom dit so belangrik is vir elke gelowige om te weet dat geen om hoeveel foute ons maak nie, die Here is gretig om ons genadig te wees. En dit is ook baie belangrik om te weet, die Here Jesus Christus het die volkomme offer vir al ons sondes aan die kruis betaal. En dis hoekom dit so belangrik is, en die beste manier hoe ons elke dag kan begin, is om te weet, as ons die dag begin, begin die dag deur te sê, Here, ek dank U vir vandag, want ek glo U genade is vandag nuut. So ek wil julle aanmoedig, begin die dag en skep moed, want die Here se genade is elke dag nuut. En die Here is goed vir sy kinders en soos ek nou net genoem het, hy is gretig om ons genadig te wees. Kom ons bid gou-gou. Hemelse Vader, ek bid vir elke persoon wat na hierdie boodskap luister, Vader. En ek vra in die naam van die liefdevolle Seun, Here Jesus Christus, dat elke persoon, Vader, wat na hierdie boodskap luister, die openbaring mag vind om te weet, U genade is elke dag nuut. Ek bid dat mense die openbaring mag vind om te weet, U is gretig om ons genadig te wees. En ek bid, Here Vader, dat elke persoon U goedheid, U genade en U liefde mag vind. En ek vra die gebed in die naam van die liefdevolle Seun, Here Jesus Christus. Amen. Mooi bly julle, gesels weer.